Corné Krieger, altyd lekker om jou te sien. Ek wil altyd sê kaptein, maar ek gaan hierdie keer hou net by Corné. Ja, dankie man. Lekker om jou te sien. Luister gou Corné, obviously jy's by Paarl Boys High betrokke in 'n klomp hoedanighede. Nee, eintlik maar net beheerliggaam. Ja, beheerliggaam, maar dis baie goed. Ek wil net sê daar is meer as genoeg, veral by skool soos Paarl Boys High. En natuurlik jou seun is 'n krangige rugby speler by Paarl Boys High. Ja, wat vir my lekker is, hy het elke jaar bietjie beter geword. Jy weet, hy was onder 14 B en C en toe onder 15 A, B, B, A. En hy raak al beter so. Maar hy het Grand Cup ook gespeel laas jaar en ons het hom wat lekker is, ja. Ja, dis great. Sê my Corné, hierdie NMI Noord-Suid toernooi. Ek meen, uit die aard van die saak is dit massive net vir skole rugby, maar meer so vir die wêreld daar buite om te sien wat ons doen en ontwikkel in ons land. Ek sê nou reg vir iemand, ek sê ek dink as die Engelse en die Ire hier kom en hulle kom sit hier vir 3 dae en kyk rugby, dan gaan hulle teruggaan en sê manne, ons moet nou al opgee. Want die talent wat hier rondhardloop is regtig ongelooflik. En hoe die kinders gecoach is, die maniere op die veld, daar is nie groot bekleierery nie, dis net regtig ongelooflik om die talent te sien een, maar ook hoe hulle die game speel wat belangrik is. Ja, ek moet sê daai wederwysige respek, ons praat baie daarvan op die program. Dis ongelooflik hoe die outjies geheel ontwikkel word. Ons praat baie van daar's nie meer 'n diensplig in hierdie ding. Dat seuns eintlik so bietjie hulle, noem dit nou maar, hulle parameters wys nie. En rugby is maar daai sport wat dit doen. Dit kweek nog steeds daai kultuur van respek en dissipline en Ek dink ons het laas jaar met interskole daaroor gepraat, is dat by Paarl Boys High probeer ons 'n great man in die wêreld instuur. Jy weet, 'n ou wat 'n great man vir sy vrou gaan wees, 'n ou wat 'n great pa gaan wees, ou wat 'n verskil gaan maak in sy samelewing en 'n ou wat gaan teruggee. Jy weet, en as ons dit reg kry en ons doen goed in die rugby, dan is dit great. Dan is dit 'n bonus. Ja, dan is dit regtig 'n bonus. So ja, dis lekker om die manne te sien en daar's baie skole hierso wat ons selfe waardes deel. En van hulle is baie groter en is dan so 'n bietjie moeiliker om daai dissipline toe te pas. Maar in die algemeen is dit fantasties om te kyk. Ja. Ek gaan jou force op 'n prediction vir vanaand. Ek wil julle speel 'n span wat baie goed gedoen het in Stellenberg. So wat dink jy gaan gebeur? Kyk, ons is 'n klein spannetjie. Ons het hierdie jaar, ons het laas jaar 2 pakke voorspelers gehad. Hierdie jaar het ons een klein pakkie. Maar die ouens is beweeglik en ons sukkel teen die groter spanne. Want natuurlik die gewig en die druk. Maar ons wys baie hard wat belangrik is en ons verdedig baie goed. So ek moet sê Paarl Boys High, maar nie met baie punte nie. Fantasties. Corné, is altyd lekker om met jou Dankie te man, praat. lekker om jou te kuier. Ja, dankie. Dis.